Mijn naam is Brian Meiberg, landboekundige in die KwaZulu-Natal area. Vandaag praat ik met jullie over die onderwerp plantdiepte en die belangrikheid daarvan. Ons allemaal het al hierdie verskynsel in die veld raak geloop en ons sien dit jaarliks als landboekundige in verschillende areas en in lande, waar ons kyk na twee plantjies wat kleiner is als die middel een. En die eerste vraag wat ons vraag is gewoonlik, wat is die probleem of wat was die fout met saad? Maar als ons naar die volgende slide kyk, sal ons sien dat saad nie die probleem was nie, maar die plaasing van saad, dan oor hoe diep die saad in die grond geplaas word, eerder die oorzaak is van die symptoom. Die beter of beter vertoonde plante, kan ons sien is nader aan die optimale plantdieptes geplant tussen 6 en 8 cm, waar die kleiner of zwakker plante baie vlakker geplant is, nader aan die 2 cm plantdieptes. Nou, hoekom is plantdiepte so belangrijk en hoekom het dit so groot impak op die fysische vegetatieve symptoom van die verskynsel van die plant? As ons na die volgende video kyk, sal ons verstaan dat ontkieming die begin is van een goeie saailing vestiging. In die video kan ons sien dat die pit swel. Die swelling van die pit is die opname van vog. Ons noem hierdie proces imbibisie. So dis na plant gaan die pit deur imbibisie, waar die pit 30 tot 35% van sy gewig moet toeneem in water en daarna vind ontkieming plaas. Nou, hoe koppel ons ontkieming en plantdiepte met mekaar? Wanneer ons na die volgende foto kyk, sal ons sien dat daar een temperatuurverskil is van 2 cm na 8 cm, wat 2 cm 10 grade warmer is as 8 cm, en so ook diezelfde met vog. 2 cm is gewoonlik droër as 8 cm, en dit kom weer terug met die plaasing van die pit nader aan optimale vogtoestande. So daarom, by 8 cm sou ons meer constante vogtoestande gehad het vir imbibisie om plaas te kon vind. In die volgende slide sal ons sien dat die illustratie is van diep, baie diep geplante pit tot optimaal tot baie vlak. Kom ons kyk eers na die vlak geplante deel. Na ontkieming moet die mesocotiel verleng om die koolieptiel bo die grondoppervlakte uit te stoot. Die is dus belangrik, omdat die mesocotiel tot 'n sekere lengte moet verleng, voordat die koolieptiel bo die grondoppervlakte uitgedruk word en die eerste blaartjie verskyn. Nadat die koolieptiel bo die grondoppervlakte uitgedruk is, word die eerste ring van nodale wortels gevestig. En in die volgende foto kan ons sien dat die nodale wortels van 'n plant 5 ringe moet neerlê. As die nodale wortels bo die grondoppervlakte verskyn, funksioneer dit nie meer as die nodale wortels nie, maar as stutwortels van die plant, en daarom is dit verskillende aksies wat toegepas word. Nodale wortels se hooffunksie is die opname van voedingsstowwe en water, en daarom is dit die hartklop van die plant. Soos ons terug kan onthou van die vlak teenoor die optimaal en diep, sal ons sien dat die nodale wortels te naby die grondoppervlakte aangeleg word, en daarom het die wortels ook 'n moeilike omgewing waarin hulle water en voedingsstowwe moet opneem. In die volgende slide kan julle sien dat ons pitte ook in 'n potplantproef dieselfde simptome verkry het, waar die vlakker pitte baie vegetatief slegter af is as die dieper geplante pitte. En jy kan dit ook sien in die wortel volumes wat daar aangelê is. Ons het die selfde proef geillustreer in die land waar ons pitte vlakker geplant het en pitte nader aan die optimaal geplant het. En met dag 1 het ons van opkomst het ons die plant gemerk as dag 1 opkomst en so ook dag 2 en so voort. Ons het ook gaan kyk na opbrengs. In die volgende slide kan julle sien dat die koppe van dag 1 gemiddeld van 18 rye aangelê het en dag 2 16 rye.
So die gemiddelde kopgewig van 16 rye is 187 gram per kop, waar dag 1 van opkomst 18 rye 209 gram per kop produceer het. So die verskil tussen de dag 1 en dag 2 per kop of gemiddelde kopgewig is omtrent 22 gram per kop, slechter van dag 1 tot dag 2. In die volgende slide sal julle sien dat ek 'n grafiek getrek het van die invloed van plantpopulasie van 90 tot 50.000 stand en die groenstaafie verteenwoordig dat alle plante op dag 1 opgekom het, die geelstaafie as 20% van die plant gekieste plantpopulasie 'n dag later opkom, wat die geelstaafie voorstel, en die blouwstaafie was net as slechts 10% van die sekere plantpopulasie 'n dag later opkom. So ons kan sien dat plantpopulasie 'n verseker enorme effek het op opbrengs, en ek verwys ook baie keer na ideale op of perfekte opplantdiepte as vry opbrengs of verniet opbrengs. So hoe maak men seker ten afsluiting van die onderwerp? Hoe maak ons seker dat ons plantdiepte egalig of naas moontlik aan die optimaal is? Ons maak seker ons verstaan ons lande wat kan varieer van sand tot klei, om seker te maak dat die druk wat die planter eenheid op toepas op die land reggestel is volgens die grondsoort behoefte, en ook seker maak dat wanneer ons in 'n no-till kondisie is dat ons kouter eenheid die regte werk doen. Met ander woorde, seker maak dat die planter eenheid wat pitte moet in die grond sit nie oor hard moet werk om seker te maak die pit is diep genoeg nie. En om seker te maak dat ons nie tydens te nat toestande plant nie, want tydens nat toestande pak daar grond op ons dieptebeheerwiele toe, so die diameter van die dieptebeheerwiele word groter en dus word die plantdiepte vlakker. En dit is net 'n paar uittreksels wat 'n boer kan toepas op sy plaas en op sy kondisies. Daar is ook baie tegnologie deesdae beskikbaar wat die boer se werk kan vergemaklik deur seker te maak dat konstante eweredige of regverdige druk toegepas word op elke eenheid. En dan is daar ook dieselfde stelsels wat kan kyk na die skoonmaak van voorplanters, met ander woorde striptil voor die tyd. Maak seker dat die grond baantjie waarin die plant gepit moet word of die pit waarin die pit geplant moet word skoon is. So ter afsluiting, maak net seker julle streef na die optimale plantdieptes wat ons kies tussen 6 en 8 cm. Ja, en baie dankie vir julle tyd vandag.